Kom ons wees eerlik. Is jy nou 'n mamma wat in die oggend opstaan en jy drink eers 'n koppie koffie en dan maak jy jouself reg en dan die kinders? Of is jy daai mamma wat opstaan, jouself regmaak, die kiddos regmaak en dan miskien by jou koffie uitkom? Andersins drink jy by die werk. Wel, ek is daai mamma. Ek was eers die mamma wat eers koffie drink en toe verander ek dit na drink maar koffie by die werk, want my oggende is chaos. Chaos, chaos, chaos. Daai koffie maak my laat. Nou vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Annelise, ek's 'n voltyds werkende mamma wat net gesmag het na meer vrede in haar huis, meer vrede in haar gemoed, om net meer tyd te hê. En ek het na ekstra inkomste gesoek, want dis die enigste manier om vrede te hê, is om meer inkomste in jou huis te hê, om te kan minder werkstres hê. So, julle, ek vind toe hierdie Legacy Builder program waar ek nou 'n dollar verdien in my eie bankrekening. Daar's geen risiko vir my nie, want ek het geen maandelikse kostes nie. Daar's niemand wat jy moet betaal nie. Daar's geen overheads nie. So, hierdie is werklik waar my uitgang na halfdag. Ek kan nie wag nie, want ek is nou net mooi moeg van 25 jaar se voltyds werkende mamma, of nee, ek was nie 'n mamma vir 25 jaar nie, ek is mamma vir 9 jaar, maar ek is nou net moeg om vir 25 jaar al te gewerk het en ek het absoluut niks om daarvan te wys nie. Niks. Ek het nie eens my eie huis nie. So, ek het net besluit hier moet nou 'n verandering kom, want hierdie patroon wat ek volg, hierdie ding wat ek doen, I don't know, it doesn't work. So, julle, as julle wil saam met my kom, ek het die uitweg vir ons gevind. Ek verdien nou hier in Suid-Afrika in dollars. Julle, ek kan nie vir julle beskryf hoe dit voel om 'n $600 betaling te kry. Dit terwyl jy saam met jou kinders swem of speel nie. Dis wat met my gebeur het een Sondagmiddag wat ek rustig net lekker swem saam met my kinders, toe ek uitklim, toe kry ek hierdie wonderlike boodskap op my foon dat daar so pas dit $600 is omtrent so R10 000 in my bankrekening was. So julle, as jy daai mamma is wat smag na meer inkomste, smag na meer tyd, meer vrede in jou lewe, skryf daar vir my tyd en ek deel dit met liefde.